vir die mense van Clocolan en omgewing is daar 'n lekker bederf hierdie naweek, die 3de en die 4de Maart. Dit is die Clocolan Plaaskultuurfees wat aangebied word. Nou, daar's 'n paar interessante goed. As jy hou van veteraantrekkers en van enjins, is hierdie die plek waar jy moet wees. Heelwat vertonings en hulle praat hierso van veteraantrekkers, speletjies en stilstaande enjins wat hulle daarso gaan uitstal. Dis 'n paar interessante goed. Koeksister demonstrasie wat Saterdag plaasvind. 'N boerseep demonstrasie, dit is nogals iets wat ek nog altyd wil probeer het. En dan die hele paar keer wat hulle sweepslaan gaan doen. En onder andere Saterdag aand lyk dit my sweepslaan met vier. Ek dink dit is nogals iets om te beleef. Ek lees hier so 2:15 Saterdag. Is gesels om Benny van Sail van TLI. Hy gesels daar oor die toekoms van landbou in 2023. Natuurlik weer 'n tyd sal daar kindervermaak wees. Daar's ballies en ponies, windbukskiet, watergelyplanke, springkastele, donkieritte, mesmaak, stalletjies. Daar's kunstenaars, Bernice West is daar, Gary Forward en Marula Boom onder andere. Dit klink na vet pret. So as jy in Clocolan area is hierdie naweek, gemaak 'n draai by die Clocolan Plaaskultuurfees. En ja, as jy kan sweep slaan, dan kyk ek hoe doen die ouens dit daar so professioneel. Ek weet, ek het nog so 'n paar merkies hier op die ore van hoe ek geleer sweep slaan het. Maar dit lyk nou 'n ongelooflike lekker fees. Vir die mense dit Clocolan en omgewing hier moet geniet. En ek dink dit gaan baie interessant wees. Maak dit raai daar so. Kontak besonderhede sal hier op skerm verskyn. En ek hoop almal geniet dit die naweek daar.